As ons nou in die gym is en ons is besig om te oefen, ons is besig om weerstandsoefeninge te doen, is daar 'n baie bekende konsep dat jy moet oefen tot by die punt wat jy fisies nie meer die gewig kan opstoot nie, wat jy nie nog een repetisie kan uitkry nie. En terwyl jy daai repetisie doen, gee jou spiere fisies in, jy kan nie eers daai repetisie klaarmaak nie. In Engels word dit failure genoem. In Afrikaans sal ons net praat van ineenstorting. Is dit goed om tot by daai punt te oefen of is dit meer nadelig? Die wetenskap wys dat dit eintlik meer nadelig is om tot by daardie punt te oefen wat jy fisies ineenstort. En die rede is eenvoudig, dit oorlaai jou senuweestelsel. Die herstelfase na dit vat te lank, vat langer as wanneer jy net voor daardie punt ophou. So met ander woorde, as jy so 2 tot 3 repetisies weg van daardie punt is af waar jy gaan ineenstort. Jy kan voel, jy kry hom nou nog gedoen, maar jy weet nie of jy nog 1 of 2 mooi gaan kan uitkry nie. Dan is dit die goeie punt om te stop, want jy weerhou dan, jy keer dan dat jou liggaam daardie ooreisingfase bereik waar jou senuweestelsel ooreis is. Maar die studies wys dat die stimulasie wat plaasvind vir spiergroei alreeds dan optimaal plaasgevind het. So jy kry nie meer stimulasie met daai 1 of 2 repetisies wat jy ekstra kan doen tot by die punt wat jy ineenstort nie. Maar jy beskerm jou liggaam teen daardie ooreising wat wel plaasvind in daardie 1 of 2 ekstra repetisies. So oefen tot net so 1 of 2 of 3 repetisies voor ineenstorting, maar moenie fisies tot by die ineenstorting self gaan nie.